Karlien van die Jaarsveld met geskeurde jeans hier op Mielie FM, kos vir jou ore. So gepraat van kos. As jy nou nog nie ontbyt het nie en jy soek nog iets om in die hande te kry, iets vir die pens, dan moet jy nou jou radio harder sit, want ek het al gehoor van 'n bomsquad, maar nog nooit van 'n bombrood nie. En saam met my het ek vir Joof en vir Bertus van Bombrood SA. Goeiemôre manne. Môre, môre, môre. Môre, môre. Hoor, julle het my nou ordentlik honger gepraat hierso met hierdie brode van julle. Eerstens, kom ons begin by die begin. Wat is 'n bombrood? 'n Bombrood is 'n braaibrood op steroids. Dis 'n gevulde kaas, botter, garlic brood wat ons soos wat jy nou maar in 'n winkel sal kry in folie toe, wat jy op die vuur warm maak of in die oond of net soos wat jy wil. Dis 'n bombrood. Bertus, ons het vroeër gepraat, die groot probleem is deesdae, en almal ondervind dit, as jy vir jou knoffelbroodjie koop, want die ouens deesdae lui, ou wil dit meer self maak nie. Dit is altyd so dun, jy sukkel om die botter te kry deesdae. Maar jy sê met bombrood is dit heeltemal 'n ander geval. Ja, nee, ek moet vir jou sê, dit is elke kliënt wat ek nou al mee gepraat het, of is dan vriend of kollega, sal ook vir my saamstem, dit is genoeg botter, genoeg is aan knoffel, genoeg bacon, genoeg salami, maak nie saak wat ons insit, hy's vol. So jy gaan nie soek vir dit nie, jy sal hom gaar maak en ja. En die smaak is ongelooflik. En dan behalwe net dat dit 'n knoffelbrood is, jy het 7 verskillende geure. Ja, ons het 7 geure, ham en kaas, of ham is aan garlic en kaas en is die classic, is net die kaas en die garlic en dan die bacon en kaas. Hy het nie garlic in nie, en dan die biltong en kaas, hy het ook nie garlic in nie. En hierso sweet chili, garlic and cheese en die Italian. Nou behalwe vir 'n paar winkels hier waar hulle die bombrode al reeds kan kry. Waar kan hulle, watse winkels verskaf al klaar, het al klaar julle produkte? Weet jy, Bert is die ou wat vir jou meer gaan kan sê daaroor. Ek is nie 100% op hoogte met watter winkels in Bloemfontein bygekom het die laaste ruk nie. Uit die aard uit is ons nou so 6 weke doenig hierso in Bloem. En ja, Bert kry elke nou en dan nog 'n winkel of twee by. So Bert, skiet, waar kan die mense dit kry? Ja, ons is amper al hierso. Bloemse Spars het ons al in, Langhof en Park, Heuwelsig, ons is besig met Pladder nou, Gardenia Spar, is die Pick n Pay by Pladderplein. Hierso Kraal is aan Butchery, Gys die slagter. So ons is besig om nou te beweeg, is aan oral so. Maar dan nou die hoekom ek gesê het, as jy nou nog nooit ontbyt gehad het vandag nie. Vandag is jou kans om hierdie bombrood te gaan probeer. Joof, julle is hier by Copper Clover. Vertel vir ons, wat gaan daar aan? Ja, ons sien baie uit. Ek is al van vanoggend 4 uur af hier met ons groot vleisroker doenig. Daar's 'n klomp pork bellies daarin wat ons 'n lekker pulled pork gaan bedien saam met bombrood later vanmiddag. En ja, jy weet, dis 'n braaibrood. Ons roker trek lekker baie aandag en vir my is dit 'n stokperdjie wat ek nou deel van my werk gemaak het. Met die vleisrokery, jy weet, die manne drom altyd daar om die roker en ons gesels lekker vleis en vleisbraai en vleisrook. So dit trek baie aandag. En omdat dit 'n braaiproduk is, maak dit vir my maklik om dit te pair ook dan, as jy nou wil kom aansit vir 'n lekker maaltyd, dan gaan ek nou nie net vir jou bombrood gee nie. Ek gaan dit nou vir jou bedien soos wat jy dit by die huis gaan eet, saam met vleis, saam met braaivleis. Weet, mense eet dit al vir ontbyt saam met sop as dit vir weke aan een reën. So enige geleentheid raak 'n verskoning om 'n bombrood te geniet. Bert, ons het vanaand nou nog gepraat oor die bombrood. Vertel vir my van daai landmyn van julle, want jy het my honger gehad op daai ene. Ja, die landmyn is iets unieks. Dis wat hy begin het, Joof, is 'n ses so potbrode wat ons hierso saam sit en dan word die vulling van bo af ingesit en jy kyk, is dan twee geure van hom, is ook die classic, is die garlic en kaas en dan die jalapeno was die ander een wat ek net nog nie genoem het nie. Hy is dan jalapeno, is hierso garlic en kaas in. En dan laastens Bertus, waar kan hulle jou in die hande kry as daar mense daar buitekant is wat wil bombrood hê? Ja, ek is beskikbaar in Bloem en hulle kan my kontak op 082 452 6144. Ek herhaal net weer, 082 452 61 is dan 44 en dan kan ek met hulle praat en En van daar af kan ons beweeg. Joof, ek gaan vir julle nou sien daar by Copper Clover. Ek gaan definitief een van daai bombrode kom probeer. En baie dankie dat julle manne tyd afstaan het so 'n bietjie kom gesels het hier met my. Nee, baie dankie vir julle en soos ek sê ja, ek is baie lief vir Bloem en ek hoop om nog baie hier vir julle te kom kuier. Ek hoop baie dankie. Sorry, baie dankie. En ja, ons gee ook as jy vandag daar is hier by Copper Clover, gee ons bietjie tuisters, so asseblief kom maak 'n draai. Ons gee verniet broodjies vir julle. Gaan kyk asseblief by Copper Clover. Dis Mielie FM, dis kos vir jou ore. Jy het Langehoven Park, dis jou buurt, dis jou stasie.